Selfvertroue kom saam met selfdissipline en om te weet wanneer jy die werk gedoen het. Daar's net 'n sekere switch wat gebeur waar jy gaan, maar hoekom sal ek nie selfversekerd wees as ek weet dat ek die ure en die moeite insit en weer eens holisties insit, geestelik, emosioneel, kopskuiwe, fisies. Ek is regtig iemand wat ook 'n voorstander is van holistiese gesondheid, want ons kan nie net op individuele goed fokus. So ja, ek is nou die sterkste weergawe van myself fisies, maar ek het emosioneel myself nou weer afgeskeep nie. En dit is maar die uitdaging van die lewe, nê, om daai konstant daai balans te herbalanseer. Want ek moet vir jou sê, soos nou as 'n mamma, ja, ek werk nog en ek doen my freelance goeders, maar daar's baie goed waarvoor ek ook nou moet nee sê, want ek kan nie nou vir 6 weke op die pad gaan wees met Boer soek 'n Vrou met 'n babietjie nie. So daai balans het nou weer eens 'n bietjie homself geherdefinieer vir waarvoor ek kan ja sê en waarvoor ek kan nee sê. En dan voel ek weer, as mense kinders dalk ouer is, dan kan mens weer op 'n plek kom waar jy dan kan sê, okay, miskien kan ek nou weer bietjie langer van die huis af weg wees vir werk. So om aanpasbaar te wees en flexible te wees is ook belangrik.